Welkom by klas nommer 3. Ek gaan nou kyk na Joe's Hope se besigheid. Julle sal onthou, ons het begin met Joe's Hope wat R100,000 kapitaal het om in sy besigheid te sit. Ons het toe die transaksie te boek gestel en ons het gesê, ons debiteer die bank met R100,000 en dit kom van Joe af, en ons krediteer sy eienaarskapitaal. En onthou die besigheid skuld hom nou die geld, hy kan dit op enige stadium weer terugkry. En dit kom van die bank af, die R100,000. Toe het ons 'n rekenaar gaan aankom, en ons betaal toe R5,000 vir hierdie rekenaar. En ons maak 'n nuwe rekening oop en ons noem dit rekenaar toerusting, sodat ons altyd kan boekhou van hoeveel bates het ons. Ons het toe gaan R5,000 betaal by Incredible Connection vir hierdie rekenaar en ons debiteer R5,000. Wat ons nou gaan doen, ons gaan kyk na Joe wat 'n nuwe voertuig koop. Hy besef toe, hy kan nie besigheid doen as hy nie 'n voertuig het nie. Maar ongelukkig het Joe nie genoeg kapitaal nie. Want die voertuig wat hy gaan koop, kos R150,000. Nou, julle kan sien dat Joe het nie die genoeg geld in sy bankrekening om R150,000 vir 'n voertuig te betaal nie. Huidiglik sit hy nou net met R95,000. Joe moet dus na die bank toe gaan en hy moet vir die bank gaan vra vir 'n lening. Joe gaan toe bank toe en die bank stem toe in om vir hom 'n lening te gee van R150,000 om hierdie voertuig te koop. Nou kom ons gaan kyk, hoe gaan ons hierdie transaksie te boek stel in Joe se boeke? Die R150,000 kom glad nie deur ons bankrekening nie. Dit gaan direk na die motorhandelaar toe. Maar die motorvoertuig is nou weer 'n bate in Joe se boeke. En onthou, ons moet rekord hou van al die bates. Hoekom is dit 'n bate en nie 'n uitgawe nie? Want die bate gaan ons vir langer as 1 jaar gebruik. So ons gee nie die geld uit en die bate is weg nie. Ons hou die bate, ons gaan hom vir 'n paar jaar lank gebruik. En daarom gaan ons dit in die balansstaat sit onder bates. So ek gaan 'n nuwe rekening hier oopmaak vir die lening, so ek gaan dit noem lening aan bank. In rekeningkundige terme gaan ons dit beskryf as 'n huurkoop, want Joe's Hope gaan hierdie lening moet begin afbetaal. En ek gaan 'n nuwe rekening oopmaak wat ek noem motorvoertuie. So die bank gaan die motorhandelaar R150,000 betaal. Julle kan sien, dit kom glad nie deur Joe se boeke nie. Maar ons gaan die lening inbring. So hier gaan ek 'n lening inbring, 'n lening van die bank af van R150,000 en hier gaan ek onder motorvoertuie die voertuig wys. Ons gaan hom debiteer want onthou, 'n bate is altyd 'n debiet van R150,000. En onthou, ons skuld nou die geld aan die bank. Daarom is dit 'n krediet, 'n las. 'n Las is altyd 'n krediet. En ons moet nou weer na hierdie transaksie gaan ons kyk na ons eienaarskapitaal. En ons gaan kyk of ons vergelyking nog steeds sin maak. Onthou, bates is gelyk aan eienaarskapitaal plus laste. So wat het ons nou as bates? Ons het R95,000 kontant. Ons het R5,000 vir 'n rekenaar en ons het R150,000 vir 'n voertuig. So, hoeveel bates het ons in totaal? R250,000. Dit moet gelyk wees aan eienaarskapitaal plus laste. Hoeveel eienaarskapitaal het ons? Wel, ons het R100,000. En hoeveel laste het ons? Ons het R150,000 se laste. So ons totale laste is R250,000. So maak ons vergelyking nog sin? Ja, ons bates is gelyk aan ons laste. Dankie dat julle hierdie les
bygewoon het.